Jy luister na Storytyd saam Stella. Aangebied deur Estelle Rousseau. Goeiemôre. Is 'n pragtige Vrydag hier oor die Vrystaatse vlaktes. En ek hoop jy het al daardie lekker koppie koffie van jou nader getrek. Dink jy ook somtyds dat God nie luister nie? Voel jy ook somtyds gediskonnek? Voel jy ook somtyds dat jy praat en God luister glad nie? Hy is nie eers naby jou nie. Hy luister vir al die ander mense, maar vir jou, mm. Nou, vanoggend wil ek 'n stukkie met jou deel wat Juanita Grobler skryf in haar boekie Haar koffietyd met Jesus. Sy sê dit is nie dat God stil is nie. Dit is dat ons kalenders harder skree as brandende bosse. Ons inboxe gons soos goue kalwers. Ons blaaiende vingers oordonder die stil klein fluistering met die donderweer en saamgestelde lewens en algoritmiese applous. Ons sê hy is stil, maar hy het gepraat in die stilte tussen hartloppe, in die pyn agter ons oë, in die manier waarop die son homself in skemer vou soos 'n priester wat sy kleed neerlê. Ons is diegene wat vergeet het hoe om te kniel sonder om die tyd op te hou. Ons is diegene wat geraas vir beweging verwar. Beweging vir betekenis. Betekenis vir bewys dat ons nie alleen is nie. Maar God is die asem agter die stilte, die ego in die kloof, die pouse tussen die note. Hy is nie afwesig nie. Hy wag dat ons lank genoeg ophou toneel speel om te onthou dat ons geliefd is. Hy praat in die taal van die lelies, in die grammatika van hartseer, in die poësie van geduld. Hy skree nie oor ons chaos nie. Hy wag dat ons ongedaan moet word. So laat die geraas maar dans. Laat die kalender bloei. Laat die inbox verrot. Laat die gekurateerde self ontrafel. En in die stilte sal jy hom hoor sê: Ek het nooit ophou praat nie. Jy het ophou luister. Nou ja, hierdie ene praat met my vanoggend en ek glo hy praat met jou wat hier luister ook. In God se woord sê dit: wees stil en weet dat ek is. En altyd as ek dit hoor, dan voel dit vir my of daar iets agterna moet staan. Ek is. En daar doen. Ek is genoeg. Ek is liefde. Ek is daar. Ek is God. Ek is hier. Ek is by jou. Ek is lief vir jou. Ek is genoeg. Mag ek en jy vandag onthou om oomblikke te neem waar ons 'n lekker koppie koffie kan drink. Miskien dalk net op die stoep of buite in die natuur ergens te net kan gaan sit. Party ouens het nie dit nie. Dan gaan jy net maar na die badkamer toe daar by die kantoor. Gaan sit net en haal net asem en connect net weg van al die lawaai af. Be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop.